Goeiemôre. Môre. Fikke oggie. Bliksems trek my uit die bed uit. Mis my slaap. Ons is op pad Bos 400 toe. Kwak. Ses. Ja, hy stap wel. Maar anyway. Ons sien julle op die pad. Oh, every night is like a daze. But oh, I'm feeling crazy. There's an hour running late. Let's wait just one more day. I know I'm running away from moments. What am I becoming? I guess something's broken. Blijkbaar het die ding door die tyd was hy gesleep en toe breek die touw en die mens kom hier achter he. Dit is soos hoe die hel kom die mens hier achter dat hy moerse stuk kruin soos nie meer achter jou gesleep word he. Dit is net soos belaglik soos, maar ja, sien julle nou weer per hoene, per kindak van per hoene per lemon en hoop. So, was dit 'n goeie idee? Dit was die naaste wat ek al verdrink was. Hoeveel snyplek het julle? Te fucking veel seker. Twee. Vlog jy? Ja. Hy wen, hy meer, maar my knie is oop. Yes. Owe, hy skak die skulpon en ons fucking naal. Daai bra agter die kamera het my lewe gered vandag. Ek was afgedood, ek glo. Bra. Okay, I can't look at it. Ja. Ja.
So, hulle was amper frek, soos legit, hulle was amper frek. Die naaste wat ek al in dood was. Dit was soos, regtig rof, soos uit en uit. By die doodlijn het ons net soos die juwie gekap, voor die doodlijn. Soos hy het die my holvel oor die so nabij was het. Hy het soos die juwie, yes, dit was regtig nabij. Ek het nou ongelukkig die footage van het nie, want ek was te bezig om hulle fucking uit die water uit te trek. En maar as ek GoPro op die skip vergeet, so iemand wat het kry asjeblief. Pouse ons net in die foto. As julle bosvuur onder toe gaan, en julle klim op die boot, as een GoPro, julle kan hom kry, solank julle net die footage post. Asjeblief. Asjeblief. Want die footage wys hoe ons verdrink het. Ja, die footage wys omtrent hoe hulle verdrink. Ek kry die GoPro, doen dit sal begin. Lekker boys. Ja, hier kom u weg nou bro. Sien jou volgende keer.